Sewe Sakke Sout en 'n toonsetting van Van Wyk Lou se Nagliedjie, albei deur Annelie van Rooyen. Die debat oor kommersiële musiek versus meer sogenaamde kunstige en diepsinnige musiek is byna so oud soos musiek self. Toe ons nou met Noot van Noot begin het, toe besluit ons, kyk, ons wil 'n musiekspeletjie doen. Maar ons besluit nou, maar kom, ons behalwe dat dit 'n vas verhaal is, kom ons bring dan 'n item in die program en daar's 'n gaskunstenaar inkry. Ons gaan hierdie kunstenaar se treffers vat en dit in 'n keurspel verwerk. Toe gaan sit ons en sê, okay, maar watter kunstenaars kan ons gebruik wat genoeg treffers het, laat ons dit kan doen. En Annelie se naam het dadelik opgekom en sy was dan ook die heel eerste kunstenaar wat op Noot van Noot opgetree het. Daar was geweldige weerstand teen sogenaamde kommersiële goed. Nou, jy kan onmoontlik nie die mense se musiek smaak rig vanuit 'n kunstenaar se oogpunt nie. Jy kan nie vir hulle sê julle is almal verkeerd nie. Dit was 'n verskriklike debat en dit het groot skade gedoen, want dit is 'n soort van hoekom wil jy verdeel aan die musiekskat, aan die spektrum. Kyk, in elke taal, in elke musiekbedryf gaan jy die chakalaks hê. Jy gaan dit hê. Die ouens wat 'n bietjie oppervlakkig aangaan en miskien selfs 'n bietjie oppervlakkiger as oppervlakkig. Dit is so, dit gebeur en as hulle verkoop, dan's daar mense wat sê, "Oh, jy, ons wil net terugsit en net geniet." En wie gaan vir hulle sê hulle is verkeerd? En die wat nismarkte het, die wat met ander seggingskrag met 'n ander binne boodskap. Hulle werk wil oordra. Wie gaan vir hulle sê, "Hey, julle mag nie dit doen nie." Die skeidslyn wat jy gaan tref is, wat is die gehalte van selfs die kommersiële werk? Annelie het beroemdheid, nie bekendheid nie, sy het beroemd geword met Sewe Sakke Sout, wat die supertreffer is waarvoor almal altyd wens. Jy weet, as mense geweet het om 'n treffer te skryf, sou mense net treffers geskryf het. Maar jy weet nooit nie. Jy weet, Sewe Sakke Sout is eintlik 'n baie oulike storie. En jyne ou, kan ons nie net heeltyd ernstige goed skryf nie. Dis baie maklik om 'n moeilike nommer te sing, maar dis baie moeilik om 'n eenvoudige liedjie te sing en passie en emosie in te sing. Daar's beslis 'n diepte aan Annelie se musiek wat moontlik misgekyk kan word as gevolg van die feit dat sy byvoorbeeld 'n treffer gehad het met iets soos Sewe Sakke Sout. Die liedjies wat sy self geskryf het, is daar baie diepte en sy het 'n enorme skat vir Afrikaans musiek gelos. Ek rus te naby aan die son. Ek het gedink jy kom. Verloor jou trotse vlerke, Ikarus, onvolmaak en stom. Ek is ook soms bekommerd dat mense kommersiële sukses sien as ondergeskik aan kunsliedere, argumentsonthaalwe. Dit is net so moeilik om 'n kommersiële treffer te doen. Trouwens, dit is baie moeiliker om dit reg te kry as om 'n kunslied te doen. Maar wat Annelie gedoen het met haar platenmaatskappy, met haar produksieleiers, is formidabel en fenomenaal. Was dit kommersieel? Ja, dit was kommersieel. Was dit goed kommersieel? Ja, dit was baie goeie kommersieel. Van die tef, van die tal, sewe sakke sout leep,